Sy Radio Fynbos staan nou hier by Ursula en by David van Karoo Spens en ons weet Paasmark is aan die kom en Sagfees, Paasfees. Wat bied julle? Hoe is julle tye? Gaan dit verander? Dis eintlik nou baie opwindend, want dit is nou die eerste jaar waar hulle dit vir 'n week gaan hardloop. Gewoonlik is dit net so 3 dae. Ons begin die 29ste Maart tot die 5de April. En wat baie opwindend is, die 4de April gaan hulle 'n nagmark ook hierso hê vir die eerste keer. So ons gaan al ons kosse wat ons nou het, ons burgers, ons pap en kaaiens, ons pap en wors, ons plankie braai, gaan ons doen en dan gaan ons nog steeds ons vleis wat ons verkoop, ons eiers, alles vir julle hierso hê om te geniet. Ja, sy moet nou nie wag net eers tot Paasnaweek nie. Dit gaan baie spesiaal wees by die Brugmark. Ja. Maar kom so lank voor die tyd en dan kom sien jy wat Karoo Spens vir jou kan bied, 'n smaak wat jy nog nie voorheen geproe het nie. En dis elke Saterdag. Die tye het nou bietjie verander. Ons was gewoonlik van 9 tot 1, maar ons is nou van 9 tot 2. Is ons hier so elke Saterdag. Radio Fynbos.